Môre en welkom by Farmspace. Nampo Alpha 2023 is op 'n einde. As julle nie daar was nie, julle het uitgemis. Maar ons bring so laaste stukkie geluk vir julle. So op die dag na die skou, julle kan 'n kans staan om 'n buffeljag te wen saam met Ikamela Safaris. Nou dit is 'n buffeljag ter waarde van R45,000. Jy gaan 'n buffelkoe jag en dit is vir 2 persone, die akkommodasie, wyn en julle koeldrank is ingesluit en al wie dit kan wen is jy gaan na Ikamela Safaris se Facebook page toe, jy follow en jy like. Ek weet nie van julle nie, maar hierdie dieselpryse deesdae raak my sak redelik, so buffeljaggie gaan nie te swak afgaan nie, veral as jy hom wen so na die skou. Daar's hy, gaan like en share en follow en dan hopelik staan jy 'n kans om te wen. Tot volgende keer.